Goed, julle, ons het laas keer gekyk na monitor of vertoontoestelle se spesifikasies en aankoopbesluite en foutoplossings. So kom ons kyk gou na 'n dataprojekter se gebruike en so voort. So heel eerstens, 'n dataprojekter se gebruik sal mens hoofsaaklik gebruik om maar 'n beeld van een of ander rekenaarskerm of 'n laptop of so iets op 'n muur te vertoon sodat jy dit dan kan deel met 'n groter gehoor. Dit gaan maar hoofsaaklik daarvoor. Dis nie regtig die ideaal om dit te gebruik. Party mense gebruik dit vir tuisgebruik om soos 'n groot TV te vervang, maar dit het ook sy beperking. So die hoofsaaklike voordeel is dat jy een of ander demonstration of 'n aanbieding kan deel met 'n groot groep mense. Daar's baie beperkings van 'n dataprojekter. So hoofsaaklik gaan daaroor dat die kwaliteit nie so great is nie. Die resolusie van die beeld is nie so goed nie. Hy is gewoonlik beperk tot 'n 4:3 aspekverhouding. So ons het laas keer gepraat met monitors oor die aspekverhouding. So jy sal sien hierdie aanbieding, hierdie presentation is actually van die begin af gemaak vir 'n dataprojekter. So jy sal sien hy is meer blokkerig. Hy vertoon nie die volle skerm vol van 'n 16:9 skerm nie. En dit is om te kan aanpas by 'n gewone dataprojekter, want meeste dataprojekters, alhoewel die meer modernes kan 16:9 doen, meeste van hulle vertoon actually 4:3. Oor die algemeen het hulle 'n baie laer kontrasverhouding, so dis modderige beelde. Ek is seker julle het al gesien in julle taalklasse, wanneer julle movies kyk, is dit partykeer moeilik om actually agter te kom wat in die movie aangaan, want jy kan nie regtig sien wat daar aangaan nie, nee. So, dis moeilik om te onderskei, onthou kontrasverhouding is die verskil tussen die donkerste donker en die ligste lig, so dis moeilik om actually te sien wat daar aangaan, nee. En die beelde is beslis net nie so helder, soos die van die hoë kwaliteit monitors nie, so hy is nie so crisp nie. Ok, so foutopsporing, goedjies wat kan fout gaan met 'n dataprojekter is, daar's baie soortgelyke probleme as met monitors, so dis hoofsaaklik goed soos kragprobleme, koppelingsprobleme met kabels, of aan die kant van die dataprojekter, of aan die kant van die rekenaar waarvandaan jy dit speel. Jy het ook dieselfde goed waar jy converters en adapters nodig het, en dit kan ook wees dat die gloeilamp dalk geblaas het, so 'n dataprojekter werk met 'n spesiale gloeilamp wat jy moet vervang na 'n sekere hoeveelheid ure en dit is ook moontlik dat daai gloeilamp actually blaas eventually as die gloeilamp so erg skade kry. Of dis ook moontlik dat daar sekere pixels doodgaan as gevolg van die gloeilamp wat net so oud word. En dit mag dalk nodig wees dat jy spesiale driverprogramme nodig het. Ok, ek het vir ons 'n paar aankoopbesluite bygesit vir die dataprojekter, wat nie in die handboek was nie, maar julle het dit actually al bietjie van tevore geleer, so maak dalk myself net vir jou 'n nota daarvan. Die helderheid van 'n dataprojekter word gemeet in lumens, onthou asseblief dit, so hoe hoër die lumens is, hoe beter gaan dit werk in 'n vertrek wat baie lig is. Anderster, as hy 'n lae lumen kwaliteit het, dan gaan jy actually dit moet gebruik in 'n klas of in 'n vertrek wat baie donker is. Dan gaan jy dit nie kan gebruik in 'n vertrek wat vensters en goeders het wat baie oop is nie. Die hoeveelheid lampure is ook iets wat mens moet in ag neem wanneer jy 'n dataprojekter koop. So dis nogal iets wat 'n groot ding is deesdae. Jy sal sien mens kry twee hoofsaaklike tipes dataprojekters. Die een is 'n as ek reg onthou 'n LED tipe dataprojekter en sy lampure is baie hoër, maar sy lumens is laer. So hy moet gebruik word in 'n vertrek wat donkerder is, maar sy lampure is letterlik soos 20000 ure waar die ene wat se lumens hoër is. Joh, ek gaan vir julle lieg as ek sê, ek dink is die gewone LCD, ek sal vir julle nota insit in die video. Sy ure is iets soos 3000 ure, so dis letterlik met soos 'n ekstra nul by, so groot verskil. Ok, dan is daar konnektiwiteit wat 'n mens moet in ag neem. Party dataprojekters kom deesdae met koordlose vermoë, so dan het jy actually nie 'n kabel nodig om te speel na die dataprojekter toe, wat baie cool is. En mens kan ook actually met party dataprojekters speel direk van 'n USB af, so 'n USB flash drive. So iemand sal dalk 'n USB flash drive bring met hulle presentation of met 'n movie of iets op, dan kan jy dit inprop in die dataprojekter in en direk van daar af speel. As die dataprojekter sulke tipe vermoë het, is dit dan natuurlik ook belangrik om te kyk
of daai data projector klank vermoë het, of hy actually ingeboude speakers het, anders dan gaan dit nie vreeslik baie help nie, anders gaan jy nog steeds speakers moet koppel. Ok, goed, nou kom ons by speakers. So, as ons kyk na luidsprekers, wat speakers is, en oorfone, wat headphones is, dan is dit redelijk vanzelfsprekend wat die gebruiker is. Julle behoor dit redelijk logically uit jou duim uit te kan sug. Maar dit speel klank, dit geef mens hoorbare terugvoer, soos in error messages en sulke type goed. Vir mense wat visueel gestremd is, so hulle kan nie sien nie, sal hulle dit gebruik om kennisgewings te kry ook. So, iemand wat visueel gestremd is, sal 'n rekenaar of hoofsaaklik gebruik deur braille, of as hulle nie regtig braille ken nie, of hulle wil dit nie gebruik nie, sal hulle dit hoofsaaklik gebruik met behulp van klank, of met 'n mikrofoon wat hulle toevoer gee, en oorfone wat hulle afvoer kry, of speakers waarmee hulle afvoer kry, luidsprekers, of dan met braille. Ok, en speakers geef ons obviously boodskappe, en ons kan communikeer via sagteware, so Skype, wat mens dan nou mikrofoon ook voor nodig het, nee, wat dan toevoer is. Ons kyk nou alles na afvoer. Goed, die hoofsaaklike voordele van luidsprekers en oorfone, dit hang af wat se een jy gebruik, en jy moet kan onderskei en kan sê wat een mens vir wat scenario kan gebruik. Dis waar die groot ding inkom, is redelijk obvious waarvoor mense dit gaan gebruik, maar hulle kan vir jou vra vir hierdie scenario wat een sal jy voorstel, of hoekom is die een beter as daai een, in die spesifieke scenario. So dit gaan daar oor dat oorfone, soos in headsets wat mens inplak, is om na klank te luister sonder om mense om jou te pla. As jy dit so hard speel dat jy mense om jou pla, dan is jy besig om jou gehoor te beskadig. Okay, en daai tipe beskadiging kan mense weer terugkry nie. Dis permanente beskadiging. So jy moet toch maar, ek weet, mense wil dit nie hoor wanneer jy jonk is, want jy geniet jou musiek en is alles lekker, maar daar is haarkies in jou ore, nee, wat platval. Jy weet as jy by 'n klub of ergens is, die musiek is so kliphard, die volgende dag sing jou ore so. As jy daar uitkom, dan klink het so, klink alles so funny. Dis daai haarkies in jou ore wat heeltemal plat geval het. Dan kan hulle nie weer regop staan nie. Hulle kort soos 'n goeie dag of twee voordat hulle weer kan regop staan wat hulle ononderbroke klank het. Nou, as jy gedurig deur harde musiek luister, dan beskadig daai haarkies in jou ore so dat hulle nie weer regop kan staan en volle frekwensies alles hoor nie. So neem dit maar net in gedagte. OK. Oorfoon is obviously ook lekker dat mense waar ook al jy rondgaan, somme in die winkels, ek love het om actually my Bluetooth earphones te koppel terwyl ek besig is om shopping te doen of something, dan luister ek na my podcasts, net om myself my kop besig te hou, eerder as om net rond te loop en niks te doen in daai sin nie. Speakers, luidsprekers, is wanneer 'n groep mense saam na klank luister, en dit voel vir my so partykeer as julle nie die verskil van dit ken nie, wanneer ek op die speelgrond rondloop, want dit is wanneer 'n groep mense saam na klank wil luister, en dis nie regtig baie polite om luidsprekers te gebruik, wanneer die mense om jou nie actually dieselfde musiek wil luister nie. Keep that in mind. Goed, beperkings van luidsprekers en oorfone. Ek is seker jylle het al gehoor, partykeer is nou hierdie awesome song wat jy wil luister, en jy wil het lekker kliphard luister, maar jy is absoluut beperk deur die kwaliteit van die peripheral, van die speakers of van die oorfone. So, dit kan net so goed klink soos wat die oorfone dit kan speel. Okay. Dis die een ding. Die ander ding is, jy moet ook in gedagte hou, dat musiekfiles, mens kry ook HD musiekfiles. Ek weet nie of jy dit geweet het nie. Net soos wat mens HD videofiles kry, kry ook HD musiekfiles. So dit kan ook wees dat die musiekfiles sleg is. Maar baie keer gaan dit maar net daaroor dat die speakers of die oorfone self swak is, en dan kan dit net nie so goed of so hard speel nie, en dit klink net nie so amazing nie. Dis hoekom mense so baie betaal vir Bose of vir JBL of sulke tipe devices. Ok, as jy wil klank hard genoeg speel om dit met 'n groot audience te deel, soos 'n hele saal of 'n party of something, of in jou kar so klip hard te speel of something, dan gaan jy 'n klankversterker nodig hê, en in Engels noem mense dit 'n amplifier of 'n amp. Julle sal daai woord eerder ken as 'n klankversterker. En dan gaan dit maar daaroor dat speakers
kan baie sterend wees vir ander mense, vir alles wat musiek is wat jy nie van hou nie. Dink nou maar net vir jouself, kyk, jy geniet dit dalk om jou speakers klip hard te speel en vir almal om jou te hoor, hey, kyk hoe cool klink dit, maar imagine iemand anders doen dit met musiek wat jou verskriklik irriteer, soos dalk irriteer, opera jou, of boere musiek, of something, iets wat rarig nie vir jou werk nie. Dink, hou hulle maar net in gedagte, miskien is jou musiek soos daai vir hulle. Okay. Goed, hierdie wat ek nou vir jou gaan wys is glad nie in die handboek nie, so neem asseblief kennis daarvan, want dit is actually belangrik dat jy dit moet ken. So, jy kry twee hooftypes, oorfone en speakers, gekabeld en koordloos. Okay. Wanneer iets kabeld is, die hoofsaaklike tipes wat jy sal gebruik, is aux, wat 3.5 milliliter is, millimeter, ek dink nou nie, ek het een hier so by my nie, nee, hierdie en dink ek is hier so, by the way, hier so, ek kan het so met jou dadelik bewys, headsets het baie keer, kom deesdae met USB, okay, het die USB koppeling, dit is nie noodwendig altyd 3.5 mil koppeling nie, en hierdie klank is gewoonlik ook beter as wat 3.5 millimeter is. Jy kry ook met USB-C. Okay. En dan moet jy maar net weet, en dit is redelijk vanzelfsprekend, dat klank wat met 'n kabel gekoppel is, is altyd beter. Daar's nie koneksieprobleme nie, daar's nie interference nie, dit is net baie, baie meer reliable. Okay. Wanneer dit kabelloos is, so wireless sound, het jy 'n paar verskillende tegnologieë. Jy het NFC, wat nou weer staan vir Near Field Communication, jy het Bluetooth, en as jy 'n Bluetooth speaker het, sal hulle baie keer saam met dit sê, dat jy kan stream daarmee. En as jy kan stream daarmee, gaan die speakers ook Wi-Fi capabilities nodig hê, om actually te kan connect na die streaming service toe, soos Deezer, soos Spotify, soos whatever. Okay. Wat awesome is van wireless, van koordlose speakers, is obviously dat het baie meer beweegbaar is. Jy kan het vat net want jy wil, jy kan daarmee rondloop sonder kabels, dit is net baie lekker. Maar, die nadele daarvan is, jy het die hele tyd batterye nodig, of jy moet het die hele tyd herlaai, so jy moet het die hele tyd charge, en jy kan baie keer shine of connectie probleme hê. Daar is niks so akelig soos om 'n speaker lekker aan te sit in die huis, terwyl jy lekker jam met jou muziek, en dan loop jy weg met jou foon, en dan hoor jy, en dan sê, okay, goed, gaan net terug, los net my foon daar, of wat ook al, of dan sal jy, jy het ons maar altyd die issues, want Bluetooth of NFC moet teenaan wees, kan jy sien die prentjie wat ek hier so vir julle gesit het, is letterlik, die is 'n NFC speaker, NFC moet die foon pretty much bo op die speaker bly lê, okay, dis hoe NFC werk, koordloos het baie beperkte afstand, Nee. Goed, foutopsporing, daar is omtrent 'n miljoen goeders wat kan fout gaan met klank. Okay, daar is verskriklik baie goeders wat kan fout gaan met klank. So, as daar geen klank uit jou speakers of jou oorfone uitkom nie, kan dit wees dat jy dit in die verkeerde poort ingesit het, in Afrikaans is dit die aansluiting, so jy kon dit byvoorbeeld in die microphone poort ingeprop het, in plaas van in die speakerpoort, so jy sal sien, aan die agterkant van die rekenaar, is daar die groene, wat die speaker ene is, die pinke vir die mikrofoon, en as ek reg onthou, die blauwe, denk ek, is of as jy 'n tweede speaker of iets inplak, maar dit gebruik mens nie baie nie. Okay. Dit kan dalk wees, dat daar speakers is wat krag benodig, wat afgeskakel is, of nie ingeprop is nie. So, mens kry speakers, wat kabeled speakers is, wat of krag kry van die device af, so dan plug het net met USB in jou, of kom ons sê dit, ek het actually een keer soke piep klein speakerkies gehad, wat net actually met 3.5 mil en USB ingeplug het, in my laptop in. Maar daai goed het so poeperig klein en sag gespeel, jy kon omtrent niks geluister het nie. Ek swer die laptop se speakers was harder gewees. So dis omtrent a waste. As jy ooit speakers koop wat jy mee wil klank luister, wat jy soos movies of iets mee wil luister, moet jy maar dit uittoets en seker maak het speel hard genoeg. Anderster kan jy seker wees het gaan hard genoeg speel as het actually gaan inprop by die muur. As het actually soos 'n kragprop het, wat jy by Eskom krag gaan inplop.
Ok, so die type speakers kan dalk afgeskakel wees by die muur, of hulle gaan dalk 'n on-off switch hê ook, wat 'n speaker wat net by die laptop of net by die rekenaar gaan inprop met USB en 3.5 mm nie noodwendig gaan hê nie. Ok, dit kan wees dat jou rekenaar self gestel is op mute. Ok, daar is maar so 'n sound icon wat jy moet kan herken, wat jy moet weet, dit is op mute gestel. Dit kan dalk wees dat die rekenaar gestel is dat hy die verkeerde audio output device gekies is. So wat ons doen by Mike se rekenaar, want ons kyk altyd movies en series op Mike se rekenaar wat gekoppel is met die TV. En hy het obviously sy gaming headset ook gekoppel en dan het ons 'n stel speakers gekoppel daar. En eerder as om heeltyd die gaming headset uit te prop en weer terug te prop, alhoewel dit wireless is en die dongle heen en weer uit te prop, kan 'n mens net switch tussen die verskillende output devices wat jy actually wil gebruik. Ek sal vir julle 'n screenshot wys van dit. Maar ja, dit kan, jy kan met ander woorde stel, wil jy hê die speakers moet nou gebruik word of wil jy nou hê die oorfone moet nou gebruik word? OK. As dit cordless is, moet jy check dat die cordless device actually gelaai is, OK, dat dit genoeg krag het. So of dat die batterye vol is of dat hy actually gecharge is. En dat die device aangeskakel is, so Bluetooth devices gaan altyd aangeskakel moet wees, want hy moet batterykrag spaar, so jy moet hom altyd aanskakel. Jy kan cordless devices obviously pair en unpair eers, en dan weer pair, om het te probeer fix as daar 'n issue is, en kyk dat 'n ander toestel nie gekoppel is nie, so ons sal byvoorbeeld, want ek ry baie keer met Mike se kar, ek vat dit partykeer Pretoria toe as ek met my familie gaan kuier. So ek koppel my foon ook met Bluetooth in sy kar. En as ek eerste in sy kar inklim en my foon koppel eerste aan die Bluetooth, voor hy ingeklim het, dan kan hy nie met sy foon daarop speel nie. So ek moet dan my foon se Bluetooth afsit voordat hy dan met sy Bluetooth aan die kar kan koppel. Party toestelle laat dit toe, dat jy soos 4 devices aan die toestel kan koppel, maar ander toestelle laat net 1 pairing toe. Ok, nog 'n paar goedjies, so as die klank baie swak is, kan dit wees dat die speakers beskadig is, dit kan wees dat die audio file compressed is, of dat hy baie swak is, onthou jylle, ek het nou gesê dat audio files kan ook 'n HD audio file of 'n low res audio file wees, so dis net 'n compressed audio file, of dit kan net 'n swak gehalte toestel wees, so dis soos 'n cheapie, en jy die klank baie hard gestel, dan klink dit baie, baie crappy. En speakers wat, soos wat ek het nou net nie, ek het bietjie myself vooruit gespring, maar speakers wat net krag kry deur USB is gewoonlik baie, baie sag. So, daai tipe speakers sal baie keer koppel deur 3.5 mm om die sein te kry, maar deur USB, hy sal baie keer die USB koppeling ook hê, net om die krag te kry. Julle kan bietjie kyk in my klas, die speakers wat ek in my klas het, werk so. Ok, dis speakers en data projectors.